Wat maak jy? Jy is oorgeplaas heel saai toe. Hoe kan jy toelaat dat die polisie haar ondervra? Was hy al awesome doen sy nie, niks fout met hom hond nie. You said you loved Dimpho. But now you're abandoning her. What kind of mother are you? Ek weet van Denzel, jou klein slet. Vanessa! Moet veel van jou gedink nie, en nou weet ek hoekom. Ek het nog een vandag van Khethiwe gehoor, wat sê sy? Het sy haar hennepartytjie geniet? Kom, kyk jy so na my. Onthou jy nie? Ek het op Romeo gecheat.